Soms is daar tye wat 'n mens meer vrae het as wat jy antwoorde kry. Goeiemôre. Wat 'n voorreg om u te groet op hierdie geseënde dag. Somtyds het ons meer vrae as antwoorde. En tog is dit vir my so ironies dat mense somtyds antwoorde het vir al die vrae wat jy hulle vra, maar wanneer dit kom by hulle vrae of dat hulle moet antwoorde kry, dan het hulle dit nie. Ek weet nie of dit al met u gebeur het nie, maar met my het dit baie gebeur. En dit gebeur nog steeds. Dat 'n mens vra, Here, ek dien U, ek loop 'n pad saam met U. Ek doen alles, en dan tref U so skielik en jy vra, hoekom en waarom? Waarom ek, Here? Ek doen al hierdie goed. Ek doen alles wat U woord verwag. Het U nog nooit so gevoel nie? Koning Dawid het ook so gevoel. En hy skryf hierdie Psalm, juis waarop hy soveel vrae het. En hy moet sekere antwoorde kry. Maar om die antwoord te kry, is daar 'n sekere rigting wat ek moet inslaan. 'n Sekere besluit wat ek moet neem om die regte antwoord te kry. Nie enige antwoord nie, die regte antwoord. En luister wat skryf hy. In Psalm 119, hy sê, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ek het gesweer en dit gehou om U regverdige verordeninge te onderhou. Ek is diep teneergedruk, Here. Maak my lewend na U woord. Wat sê hy? Hy sê ek is diep. Ek is diep neergedruk, Here. Antwoord Dawid sê, hy sê, U woord is 'n lig vir my pad. Dit is 'n aanwyser vir my. En dan kom hy en hy sê, ek het gesweer en dit gehou. Maar terselfdertyd sê hy, ek is neergedruk, Here. Ek het 'n situasie, ek het 'n omstandigheid. Self Dawid. Maar sien, waar lê dit? Dit lê in openhartigheid. Dit lê om my hart oop te maak en te besef, ek het nie al die antwoorde nie. En Dawid sê, Here, U woord het ek getrou gehou. Ek het gesweer, ek sal daarby vas staan. En dan kom hy en maar ek is neergedruk, Here. Wat sê hy eintlik? Hy sê, Here, ek doen al die goed reg, maar ek soek 'n antwoord. Ek soek 'n antwoord. Hy sê, laat tog die vrywillige offerandes van my mond U behaag, o Here, en keer my U verordeninge. Laat ek met my mond my offer bring. Waarvan praat hy? Laat ek met my mond die regte belydenis doen. Laat ek met my mond die regte proklamasie doen. Here, ek is neergedruk. My help my dat my mond sal reg spreek. Help my dat my hart nie my woorde sal beïnvloed en ek negatief word nie, Here. Help my, 'n mens, net soos ek en jy. Al was hy 'n koning, 'n mens met gevoelens, net soos ek en jy, kom op 'n plek, ons is so geneig om net te kyk na die goed en te sê dat hulle net die goed en die mooi en die reg deurgemaak. Nee, Dawid kom op 'n plek waar hy sê, ek is neergedruk, help my, Here, dat my mond U woord sal bely. Vra sal ons hê, Soms het ons meer vrae as antwoorde. Maar die antwoord sal ons nog steeds by die Here kry. Gaan in sy vrede in hierdie dag. Ek gaan nie 'n baie mooi, 'n wonderlike en 'n geseënde dag. Ek groet u met sy vrede. Totsiens.